Prys die Here. Kan ons die Here nog so prys gee, dierbaar is? Hoof, hoof. Dankie wel. Prys die Here is. Amen. Is lekker om in Caledon te wees. Amen. Kan nie vir die een langs aan die 'n high five gee en sê dis lekker om langs jou te sit vanaand? Dis lekker om langs jou te sit. Daar was baie seats oop, maar ek het hierdie seat gekies. Prys die naam Naomi. Ja, mag sommer hierdie een ook oop man asseblief. Amen. Iets baie interessant gebeur, pastor. Groete aan al die pastors. Groete aan al die leiers, die pa van die huis, Pastor Nissan Holdings. Lekker om hier te wees. Aan die man wat alles moontlik maak, Evangelis Monti. Ek voel as ek die dag 'n miljonair is, hoof, gaan ek vir u 500 gee en die ander 500 vir my. Is dit fyn? Kan ons die man van die Here 'n handeprys gee? Prys die naam vir alles wat u doen. Amen. U werke gaan nie ongesien verby nie. Mag die Here u seën. Dan wil ek natuurlik ook sy ouers ook eer. Amen. Hulle kan miskien gewoon net vinnig staan. Dis nou Evangelis Monti se ma en sy pa, Pastor Adams. Prys die naam van die Here en almal wat saam die Youth Arise is, ons wil vir julle vereer. Dan wil ons al die paas, al die papas, wil ek sê happy, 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 happy Father's Day. Mag die Here julle seën en mag die Here julle grondgebied vergroot. Dan wil ons natuurlik vir die mammies ook wat alleen staan as ma en pa, ons wil die sterkte van die Here Jesus Christus stuur om julle hande omhoog te hou. Amen. Ek wil sê julle doen 'n goeie werk. Amen. Julle doen 'n verskriklike goeie werk. Is die naam van die Here. Iets baie interessant gebeur ons op pad hierna toe. Ek het my Bybel in my hand in die kar, maar ons weet nie waar my Bybel is nie. Amen. So ek weet die vyand wil iets weerhou. Amen, maar dankie vir die dierbaar. As ek het twee Bybels, ek het twee swaard, hy het een swaard gevat. Dat ek twee swaarde, maar die Here al die eer. Ek natuurlik, ek wil net hierdie lied sing terwyl ons gaan na Nehemia. Nehemia wil ek net vinnig hierdie lied sing. Prys die naam hoof, u ken mos nou, u moet eers my key soek. Prys die Here. Nee, ek kan. Daar is so veel myle agter my. So baie toetse ondervind ek. So baie trane wat ek onthou, maar daar's om te wen as verloor. Daar is so veel myle agter my. Oh, so baie toetse ondervind ek. Oh, so baie trane wat ek onthou, maar daar's te veel om te wen as verloor. Vir die laaste maal, daar is soveel trane. Daar is so veel my. So baie toetse. Trane wat ek onthou, maar daar's te veel om te wen as verloor. Prys die Here, daar is te veel. Daar is te veel om te wen as om te verloor. Ek weet daar's baie myle agter u, daar's baie stories wat u kan sê, whether jy 21 is of 15 jaar oud is of 35 of 49, jy het 'n storie en jou storie is valid. Amen, your story is valid. Ek weet daar's baie myle, daar's baie trane, daar's baie vrae, daar's baie teleurstellings, maar weet u wat, u is nog hierso. Amen. En die feit dat u hier is, is alreeds die begin van die oorwinning. En die oorwinning, kinders van die Here, gaan soeter en soeter en soeter en soeter en soeter en soeter wees. Amen, amen, amen. Die oorwinning gaan, it's going, sê vir die een langs jou, die oorwinning gaan soeter wees. Amen, amen. Sê vir die een langs jou, die oorwinning gaan groter wees. Amen, amen. Prys sy naam. Kinders van die Here, baie, baie vinnig. Ek gaan net vir die volgende 10 minute die volgende gedagte saam met jou. Heel week, vir die volgende week of twee, het die Here met my te doen met mure. Amen. En as julle Vrydag saam ons was in Bredasdorp, het ons paar mure afgebreek. Amen. Ons het die mure van depressie afgebreek. Ons het die mure van armoede afgebreek. Ons het die mure van selfmoord afgebreek. Ons het die mure van tienerswangerskap afgebreek. Ons het generasiemure afgebreek. Amen. Maar vanaand gaan ons weer mure herbou. Amen. Vanaand het ek weer in Caledon gekom om mure te bou. O ja, ons het mure afgebreek, Evangelis Monty, in Bergrivier. Sorry, in Bergrivier in Bredasdorp. Maar vandag in waar is ek nou? Is Bergsig. Ek het op Bergsig om mure op te bou. Iemand sê bou. Iemand sê bou. En vanaand gaan ons gou vinnig paar mure bou. Vra vir die een langs aan jou, as hy gereed om te bou. Ah ja, amen, amen. Dan vra jy vir die ander een, het jy jou gereedskap saamgebring om te bou? O ja, o ja, o ja, o ja. Vanaand gaan ons bou. Kan al die susters sê bou? O broers, julle beter nie laat die susters vir julle beat nie. So ek gaan vir, hoof, kan jy net vir my ietsie gee asseblief? Nou daai nou weer, Here, ek prys U. Kan al die susters sê bou? Ooh, kan al die broers, nou julle mag, is Father's Day nou, né? Julle kan nou nie laat, hy was maar klein bietjie, hy was bou. Hy was bou. Kan al die broers sê bou? Ooh, bou, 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 bou. Here, ek prys U. Kan al die broers gou weer sê bou? Ooh, Here, ek voel ek is in die army. Here, Jesus. Okay, ons gaan vanaand gaan ons baie, baie vinnig mure bou. Prys die naam van die Here. Vanaand gaan ons weer, ek kan net weer so saam die vloei soos Vrydag. Vanaand gaan ons weer opbou. Amen. Ons gaan weer jou altaar opbou. Ons gaan weer jou liefde vir gebed opbou. Ons gaan weer jou liefde vir kerk opbou. Ons gaan weer jou liefde vir skool opbou. Ons gaan weer jou liefde vir universiteit opbou. Ons gaan weer jou liefde vir jou studies opbou. Vanaand in Caledon gaan ons bou. Iemand sê bou. Ons is reg om te bou. Hierdie generasie wil bou. Hierdie generasie wil iets beteken vir die Here. Hierdie generasie wil hulle hande vuil maak vir die Here Jesus Christus. Hierdie generasie wil. Hierdie generasie wil. Hierdie generasie wil. Jonk of oud, ons gaan. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ons gaan. Ons almal gaan lekker saam. Ons gaan lekker saam. Die musikante gaan bou, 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 bou. Ons gaan bou, ons gaan bou. Ons gaan baie lekker saam bou. Halleluja, baie vinnig. Amen, ek het nog net 5 minute oor. Amen, Nehemia 6 vanaf vers 3. Alles jou sonde so rooi. Die Here was my, die Here was my, hy was. Nehemia 6, Nehemia 6. Hou vas julle. Here, ek het daarom sing hier in Caledon. Dankie sir, I receive that, I receive. Ek sien die manne wat kan sing sit hier voor, dis hoekom hy move nou hier oor my kom. Amen. Baie vinnig Nehemia 6 vanaf vers 3. Sê die volgende: ek stuur toe boodskappe na hulle toe en sê ek is besig met 'n groot werk. Ek kan nie nou kom nie. Prys die Here net tot dusver. Amen. Amen. Nehemia 6 vanaf vers 3 sê die volgende: toe sê Nehemia, hy kry natuurlik 'n boodskap dat hulle soek hom baie baie dringend en Nehemia sit op die muur. Die ander vertaling wat ek nog gelees het, die King James, sê hy is besig om op die muur te sit. En hy sê die volgende: ek is besig met 'n groot werk. Ek kan nie nou kom nie, want ek is besig met 'n groot werk. Ek is besig om te bou. Net baie vinnig, die storie van Nehemia is as volg. Nehemia werk in die paleis van die koning, kinders van die Here, as 'n skinkery. Hy is maar net daar in die paleis as 'n skinker. Maar hy kry woord dat Jerusalem se mure, amen, het in mekaar ingesak. Amen. En so nou Jerusalem, evangelis Monty, is nou vatbaar vir die enemy. Sê vatbaar. Die enemy kom in en hy verwoes. Die enemy kom vat hulle vrou en hulle maak wat hulle wil. Die enemy kom vat hulle resources van Jerusalem. So die mure, die beskerming oord van Jerusalem het plat geval. Die Bybel sê Nehemia 1, kinders van die Here, Nehemia het bitter gehuil. Nehemia het gehuil voor die Here en het gesê, Here, help my tog om die mure op te bou. Diegene wat notas vat, Nehemia 1 vers 4. Amen, kinders van die Here. Toe hy hoor dat die mure gebreek is, toe hy hoor dat die beskerming van Jerusalem het in mekaar ingeval, het Nehemia bitter gehuil. Vers 5, kinders van die Here, 1 vers 5, diegene wat notas vat, daar is ja Nehemia se gebed aan die Here. O Here, gee tog vir my krag om die mure weer te herbou. O Here, gee tog vir my sterkte om weer die mure te herbou. Here, ek is alleen. Ek is in 'n ander dorp, ek is in 'n ander plek. Ek werk in die koning se paleis, Here, maar my hart, hierdie hart verlang Jerusalem toe. O Here, gee vir my tog die sterkte, gee vir my tog die krag om die mure op te bou. En terwyl Nehemia maar doen wat hy moet doen, maandagoggend, as hy in die paleis, maar hy dink aan die mure. Dinsdagoggend is Nehemia nie in die personeelkamer, maar hy dink aan die mure. Dinsdagoggend is Nehemia by die werk, maar hy dink aan die mure. Woensdagoggend is Nehemia tussen sy vriende en hy dink aan die mure. Dinsdagoggend is Nehemia weer by sy girlfriend, maar hy dink aan die mure. Vrydag is Nehemia tussen al sy vriende, maar hy dink aan die mure. Is dit nie u nie? Halleluja, maak nie saak waar hy is nie. Ek dink weer, ek moet my gebed lewe optel. Ek moet my familie uit hierdie gemos uitdra. Die Here moet vir my krag gee om weer my studies klaar te maak. Die Here my krag gee om my werk klaar te maak. Nehemia is besig. Maar sy hart is by die gebrookte mure. Nehemia 3. Halleluja, diegene wat notas maak, sê die Bybel dat Nehemia gaan eendag, Pastor David, halleluja, gaan na die koning toe. En hy sê, hoof, waterdam van die Here, de 3 pond homme van God. En ek vraag gou net u toestemming. Amen, om gewoon net baie vinnig huis toe te gaan. As u gewoon net vinnig vir my leef kan gee so vir 'n paar dae. Amen, daar's 'n taak in Jerusalem. Halleluja, wat ek moet doen. Halleluja. En die Bybel sê dat Nehemia het guns by die koning gekry. Halleluja, Nehemia het guns by die koning gekry. Pak gou net hy gedagte net daar. Ons kom nou weer terug. En Nehemia vat sy sakke en hy gaan terug Caledon toe. O ja. Hy gaan terug Atlantis toe. O ja. Hy gaan terug Elsies rivier toe. O ja. Hy gaan terug Malmesbury toe. O ja. Hy gaan terug Delft toe. O ja. Hy gaan terug universiteit toe. O ja. Hy gaan terug na waar die mure plat geval het. En Nehemia gaan terug na Jerusalem toe en hy sien dat die mure is heel plat. Hy sien iets wat eens op 'n tyd evangelis, diaken wat 'n beskerming was, is daar nie meer nie. Ah, die mure, halleluja's in mekaar. Halleluja, my familie is nie meer wat het was nie, my familie is in mekaar. O ja, my gebedslewe is nie meer wat het was nie, dit is in mekaar. Die jeug by die huis is nie meer wat het was nie, dit is in mekaar. My finansies is nie meer wat het was nie, dit is in mekaar. My huwelik is nie meer wat het was nie, dit is in mekaar. My vriendekring is nie meer wat het was nie, dit is in mekaar. Halleluja, my neefies en my niggies, hulle is nie meer wat hulle was nie, hulle is in mekaar. Halleluja, die werk wat ek eens op 'n tyd voor lief het, dit is nie meer wat het was nie, dit is in mekaar. Halleluja, alles wat Nehemia gebeur het, is in mekaar. Oeh. En ek weet nie, as ek met 'n jong man praat wat huis toe gaan na gebroke mure toe nie. Ek weet nie, as ek met 'n jong meisie praat wat huis toe hierna gaan, na gebroke mure toe nie. Ek weet maandag is 'n vakansiedag, maar dinsdag gaan hy na werk toe met gebroke mure waar hy uit wil werk. Halleluja, wat hulle agteraf is. Halleluja, hier vanaand af. Som gaan na groot mure toe, die anders gaan ons gaan na groot mure toe wat in een gestort het. En eens op 'n tyd het Nehemia goed gedoen. Hy het 'n goeie werk gehad. Hy het prestasies gehad. Maar hy sit alles daai een kant om die mure weer te herbou. Ek is op pad Atlantis toe, ek wil baie vinnig vir Nehemia sê, ons gaan vanaand gaan ons bou. Vanaand gaan ons eerste stap vat om mure weer te bou. Om weer die altaar in Caledon te bou. Om weer die beskerming van jou tuisdorp te bou. Kom ons maak het persoonlik om weer jou bloedlyn te bou. Halleluja, ek weet jou ma is nie wat so goed nie, maar vanaand af, kinders van die Here, gaan ons bou. Ek weet jou pa is nie so goed nie, maar vanaand af, halleluja, gaan ons bou. Iemand sê bou. En hier is my woord en ek sluit af, kinders van die Here. Vers 3, en ons het begin met vers 3. Halleluja, terwyl Nehemia, ons ken die storie, diegene wat notas maak, alles van Nehemia 1 tot 3, 1, 3, 4, 5, 6, praat van die bou van die muur. Baie interessant dat die muur het net 52 dae gevat. Nehemia kry toe almal in die stad reg. Nehemia organise weer die musikante. Hy organise weer die singers. Hy organise weer die leiers van die dorp. Hy organise weer die besigheidsmanne. Hy organise weer die rugby spelers. Hy organise weer die sokka spelers. Hy organise almal. Hy organise die onderwysers. Hy organise die lawyers, die prokureurs. Nehemia is voor aan die lyn besig om almal bymekaar te kry van hier is 'n groot werk. Hier is 'n groot taak op pad. En vanaand wil ek profeties praat in iemand se lewe vandag. Van hier vanaand af gaan die mure herbou. Hier vanaand af gaan jou stad herbou, Nehemia. Hier vanaand af gaan jou familie herbou, Nehemia. Die gebroke mure wat by die huis lê, vanaand af gaan ons herbou. Die gebroke mure van jou bloedlyn gaan ons herbou. Die gebroke mure van jou werk gaan ons herbou. Die gebroke mure van jou studies gaan herbou. Die gebroke mure van jou kind, halleluja, gaan herbou. Die gebroke mure van jou man, halleluja, gaan jy gaan herbou. Vers 3, terwyl daar baie teenkanting is in Nehemia se lewe, terwyl daar baie teenkanting is, hulle hoor Nehemia is terug in Jerusalem. Halleluja, hulle hoor Monty is terug. Halleluja. Hulle hoor eers terug in die stad. Hulle wil weet wat kom maak sy dan terug. Ah, het sy dan nie gestudeer nie? Wat maak sy dan? Wat maak sy dan terug? Ah, men, het hulle dan nie gewerk daar in die Kaapie? Wat maak hulle terug in hierdie klein dorpie? Ah, was hulle dan nie het hulle 'n fancy kar gery nie? Hoekom stap hulle dan nou? Wat maak hulle terug? Halleluja. So die gemeenskap vra vra. En die gemeenskap is besig om vrae te vra hoekom Nehemia terug is, maar Nehemia is besig om die muur een vir een, halleluja, steen vir steen, sement vir sement op te bou. En vers 3, en ek sluit af, kinders van die Here. En daar kom boodskap van Nehemia toe. Manne sê, "Nehemia, ek wil jou baie vinnig sien." Van ek sien hier is 'n gebouer hier so, wil jy weet, Nehemia, wat 'n bouer is hierdie Nehemia? So vas musikant, ek kan nie nou praat nie, van ek is besig met 'n belangrike werk. Ek wil saam met 'n jong man praat wat antwoord gegee het na die negatiewe stemme en wat van die muur afgeklim het wat hy eens op 'n tyd gebou het. Saam 'n jong meisie praat wat eens op 'n tyd hoog op die muur was, besig om te bou, besig om te beplan vir jou toekoms, en daar het 'n jong gekom en nou is hy heel van die muur af. Selfs praat met 'n jong man, hy was vurig, hy het gebou. Hy het gedoen wat hy moet doen, maar daar het 'n sustertjie. O, heerlik, o, Here Jesus. O, Here Jesus. O, Here Jesus. En hy is heel van die muur af. Praat ek met iemand vanaand? Maar Nehemia sê in vers 3, "Man, ek kan nie nou kom nie. Ek kan nie nou jou WhatsApp call vat nie. Nogal 'n video call, Here, ek prys. Ek kan dit nie nou vat nie, van ek is besig om die muur te bou." Praat ek met iemand vanaand? Halleluja, ek kan nie nou reply op jou WhatsApp message nie. Ek kan nie nou reply op jou Instagram message nie, van ek is besig om 'n muur. Ek kan nie nou reply op kyk nog wie inbox vir my op Messenger. Halleluja, maar ek kan nie nou reply nie, van ek is besig om 'n muur te. Ek kan nie nou reply op hier. Kyk wie stuur vir my 'n friend request. Oh ja, ek kan nie nou accept nie, van ek is besig om te. Ah, Nehemia sit hoog op die muur. Woe! Hy is besig, halleluja, om gefokus te bly aan sy assignment. Hy is besig om gefokus te bly aan wat hy eens op 'n tyd gebou het. Halleluja, baie dankie, Lino. Kan jy net weer vir my so? En Nehemia is hoog op die muur. Ons almal kan staan, kinders van die Here, baie vinnig. En Nehemia is hoog op die muur, besig om te bou aan 'n muur wat vir jare lank in mekaar in gestort het. Ek weet ek praat met 'n jong dogter vandag. Ek weet ek praat met 'n jong man vandag wat sê, "Grant, help my. Bid saam met my om net weer te bou. Ek was eens op 'n tyd besig om te bou. Ek het eens op 'n tyd drome gehad, toe raak ek swanger. Ek het eens op 'n tyd drome gehad, maar toe raak ek 'n pa. Ek het eens drome gehad, toe sterf my ma. Ek het eens drome gehad, toe raak my pa dood of raak my pa alkoholist. En toe verloor ons ons huis. En toe trek ons na ons anties toe. En pa van my broers bly by my niggies. En ek is hier op die plaas. Ek kan nie bou nie. Ek is alleen. Ek staan alleen. Maar ek wil bou vanaand. Ek wil die gebroke mure van Caledon herbou. Ek wil my bloedlyn herbou. Ek wil die familie herbou vanaand. Hey! Ek het nie 'n voorbeeld om 'n pa te wees nie. Van my pa was nie 'n voorbeeld vir my nie. Help my om te bou, Grant. Ek weet nie hoe om 'n ma te wees nie, van my ma was nie 'n voorbeeld vir my nie. Help my, Here, om te bou. Ek weet nie hoe om 'n oupa te wees nie, want ek het nie 'n oupa gehad nie. En nou weet ek nie hoe om my kleinkinders te hanteer nie. Help my! Help my om te bou. Dit lyk dat die mense verlaat my kerk. Help my, Here! Help my om te bou. Ons almal se oë gesluit. Ons almal se oë gesluit. As u nodig het dat die Here moet u help bou, lig net baie vinnig u regterhand op. Dat die Here gaan vanaand vir iemand die nodige sterkte, die nodige krag gee, die nodige equipment gee. Hier is dit nou, die nodige wysheid gee, die nodige vriende gee, die nodige koneksies gee, die nodige support gee. Lig jou hand, baie, baie, baie dankie jong man, nou sien jou hand. Gee om te bou na jou drome, te bou na jou toekoms, te bou na jou familie. Almal wat sy hande op is, kan ek baie vinnig vra om baie vinnig vorentoe te kom, nie skaam wees nie. Ons wil vir u bid. Halleluja, as u my hand nie gaan vashou, sal ek dit nooit maak nie, van die berge is te hoog. Halleluja, die valleie is te breed. Kom baie vinnig vorentoe. Vanaand gaan ons mure herbou, julle huwelik gaan die Here weer herbou. Die herbou weer jou man by die huis. Jou kinders herbou die Here weer. Die Here gee weer sterkte aan jou jong man. Jong dogter, die Here gee weer vir jou krag. Ek weet jy het matriek gedryf, maar die Here sê vanaand bou weer, gaan studeer weer. Ek weet jy het opgestort en ek weet jy dryf gedryf tweede jaar, derde jaar en het nie geld om jou studies klaar te maak nie. Maar die Here sê vanaand gee ek jou die kwaliteit en die support om te bou. As jy 'n jong man wat ek kan uitnooi, baie vinnig sê, broer Grant, help my om te bou, ek is swak. Ek wil graag bou. Ek weet nie waar om te begin nie. Ek weet nie waar dit is om 'n pa te wees nie, van my pa was nie 'n voorbeeld vir my nie, so ek weet nie waar om te begin bou nie. Maar die Here wil vir u die nodige sterkte, die nodige krag gee om te bou. Ek wil praat met 'n ma. Halleluja. Halleluja. Kan julle saam bid asseblief? Prys die naam van die Here. Kan julle ietsie sing? Ietsie sing. Kan die pastoor ons help asseblief? Dat die Here gaan vanaand die nodige sterkte gee om te bou. Jy gaan nie uit hierdie gebou uit, jy gaan nie terug huis toe na gebroke mure toe nie. Jy gaan nie uit terug huis toe na mure wat in mekaar ingesak is nie. Jy gaan nie terug na mure, halleluja, wat daar nie rigting is nie. Van maandag af gaan jy jou toekoms weer beplan. Van maandag af gaan jy weer clear wees wat jy moet doen. Ja, Nehemia. Ja, Nehemia. Ja, Nehemia. Hier is krag vanaand. Hier is sterkte vanaand. Dankie pastor, kan u help? Halleluja. Dankie my pastor. Halleluja, hier is krag vanaand. As u my hand nie vashou, Heer, as u my hand nie vashou, sal ek het nooit kan maak nie. Die berge is te hoog, die berge is te hoog, en die valleie is te breed. Lag op my knieë, maar lag op my knieë, het ek u kom vind. As u my hand, as u my hand, sal ek het nooit maak nie. Yeah. Met die stem in die rug, met die hand in die rug, as u my hand nie vashou, as u my hand nie vashou, sal ek het nooit dan maak nie. Ja. Die berge is so hoog, die berge is so hoog, die valleie is so breed, maar die versekering lê in jou prys, lag op my knieë. Hey, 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 hey. Het ek u kan vind, Here. As u my hand, die Here, as u my hand. There is room at the cross for you. What is this? There is room at the cross for you. Millions and some, but there is no room for us. There is room at the cross for you. Sing daar is plek. Daar is plek by die kruis vir jou. Daar is plek by die kruis vir jou. Baie het gekom, maar daar is nog plek vir jou. Daar is plek by die kruis vir jou. Daar is plek, daar is plek, daar is plek by die kruis vir jou. Daar is plek by die kruis vir jou. Baie het gekom, maar daar is nog plek vir jou. Daar is plek by die kruis vir jou. Daar is plek Ek gaan bou vanaand. by die kruis. Ek gaan bou vanaand. Ek gaan nie alleen wees nie. Ek gaan nie alleen wees nie. Jy gaan nie alleen wees nie. Ek wil vir iemand bid. Ek wil vir iemand bid. Halleluja. Wat gaan bou? Wat gaan bou? Wat gaan bou? Ek wil vir iemand bid. Wat gaan bou? Halleluja. Ek gaan nie alleen wees nie. Halleluja. Ons wil vir jou bid. Ons wil vir jou bid. Ons wil vir jou bid. Sodat u kan bou. Bou aan die muur. Bou aan die toekoms. Bou aan jou bediening. Rikasiana lakutalabasaya. Caledon se mure gaan sterk staan. Hermanus se mure gaan sterk staan. Bergrivier se mure gaan sterk staan. Stanford se mure gaan sterk staan. Al die Overberg se mure gaan sterk staan. Ek sê die Overberg se mure gaan sterk staan. Want daar's jong mense wat gaan bou. Daar's jong meisies wat gaan bou. Daar's jong manne wat gaan bou. Bou, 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 bou. Bou aan jou familie altaar, bou. Bou aan jou jong seun se lewe, bou. Bou aan jou jong dogter se lewe, bou. Bou, bou, bou. Vanaand gaan ons bou. Vanaand gaan ons bou, vanaand gaan ons bou. Vanaand gaan ons bou. Daar is plek by die kruis. Halleluja. Rikabasianda. Ons gaan bou vanaand. Die Here gee vir die nodige sterkte, die equipment. Aan die pastore, die Here gee vir u die nodige equipment. Die materiaal, as dit geld is wat u nodig het. Die Here maak geld deure oop om te bou. As dit resources is wat u nodig het, sê die Here, hy maak resources available om te bou. Halleluja, bou vanaand. That's right. Ons gaan bou vanaand, ons gaan bou. Ons is amper klaar. Rika Basianda. Halleluja. Ons gaan bou, ons gaan bou, ons gaan bou. That's right, that's right, that's right. Maar daar is nog plek. Daar is nog plek vir jou. Vir jou. Daar is plek by die by die kruis kruis vir jou. vir jou. Is so baie vinnig. Ek wil tog vra, ons op pad huis toe. Kan ons net vra, dat kan ek baie vinnig vra. Kan al die jong manne na vore kom, al die jong seuns, al die jong manne. Baie vinnig, jong manne, jong manne. Kan al die jong manne na vore kom? Kan al die jong manne na vore kom? Al die jong manne kom na vore, al die jong manne kom na vore. Al die jong manne kom na vore. Staan, julle kan net so hier voor staan. Was Evangelis Monty, al die jong manne kom na vore. Move net so prophetically for me like Friday night. Prys die naam van die Here. Al die jong manne kom na vore. Was Evangelis Monty. Halleluja. Al die jong manne kom na vore, maar Evangelis Monty staan by my. Halleluja. Al die jong manne kom na vore, baie vinnig. Dis die opdrag van die Heilige Gees. Kan ons ons hande opsteek, seuns? Halleluja. Terwyl Nehemia baie jong was, halleluja, het hy 'n opdrag gekry om te bou. Vanaand, ek weet nie van watter dorp u vanaand is nie, of wat jou familieagtergrond is nie. Maar vanaand gaan ons die van die Nehemias losmaak. Yes. Vanaand maak ons Nehemias los. Yes. Whether hy 15 jaar oud is, whether hy 30 jaar oud is, Nehemias word vanaand losgemaak. Nehemias word vanaand gebore. Yes. Hier vanaand af, jong manne, gaan ons huis toe. Krag van die En Here. ons gaan bou. Evangelis Monty kan die bid. Jesus. Kan die Ons bid die krag van die Here, dis reg, lig net julle Halleluja. hande Kom ons op. almal steek ons hande uit. En hulle Ons almal steek ons hande uit. Dankie Here, dankie Here, dankie Here. That's right, bou. Dankie Here, dankie Bou, Here, bou, dankie bou. Here. Ons bring hierdie jong manne na U toe, Here. Baie dankie vir herstelling, Here. Yes, sir, Dankie yes, sir. vir herbouing, Here. Yes, sir. In die magtige naam van Yes, Jesus. sir. Hulle sal suksesvol wees in Jesus naam. Hulle sal hulle degrees klaarmaak in Jesus naam. Hulle sal lewe en nie sterwe nie. Ek verklaar in die naam van die Here dat die Here lig hulle op vanaand in Jesus naam. Ek breek nou elke verslawing in die naam van die Here oor hierdie jong manne. Ek verklaar hulle sal 'n sterk generasie wees. Ek verklaar hulle sal magtige manne van die Here wees. Ek bid nou, Here, maak ek die krag van die Here los. Los oor hulle lewens nou. By the power of the Holy Spirit I pray. I pray, Father God, that you baptize them in the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus, I break every generational curse in the mighty name of Jesus. Reg nou breek ek elke generasie vloeke oor hul bloedlyne in Jesus naam en ek verklaar dat die hand van die Here sal op hulle lewens wees en dit sal duidelik sigbaar wees in Jesus naam, in Jesus naam, in Jesus naam. Touch him, Father God. Touch him, Holy Spirit. Touch him in the name of Jesus. Raak hom aan, Here. Raak hom aan, Here. 'n Vassalwing. Hoë dimensie. Krag van die Heilige Gees. Ja, Rabosaya. Nou, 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 nou. 'n Vassalwing oor sy lewe. Vars heerlikheid oor sy lewe. U maak vir hom die deure oop. Ja, Rabosanda. Krag van die Here. Touch him, Holy Spirit. Lig hom op, maak hom toe onder die bloed. In Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. Hulle het gesê hy gaan soos sy pa wees. Hulle het gesê hy gaan soos sy pa wees. Maar ek verklaar nou, elke negatiewe woord wat oor sy lewe gespreek was, ek breek dit in Jesus naam. En ek verklaar dat die Here sal sy herder wees, dat die Here sal jou bewaar. Ena mamandala bosatsaya. Vir julle wat ingeskakel is op hierdie live, dieselfde krag wat hier is ook by jou. Ek bid vir jou vandag. Mag die Here jou help. Mag die Here jou krag gee in Jesus naam. Etalabosanda. Kom gelowiges, bid in die Heilige Gees. Iets is besig om te breek. Iets is besig om te breek. Kom gelowiges, bid in die Heilige Gees. Generasievloeke is besig om te breek. In Jesus naam. Die jong manne sal nie gevangenis toe gaan nie, maar die Here sal hulle bewaar. In Jesus naam. Julle sal lewe. Ek verklaar lewe. In Jesus naam. Hey, nou sandalabo. Dankie Here, hoë dimensie. U liggaam op, Here. Vars olie, vars salwing, vars visioene, vars drome. In Jesus naam. We bless you, Father God. We honor you, Father God. In Jesus naam. Vir alle wat nog besig is met hulle studies. Ek bid Here vir goddelike wysheid. Goddelike wysheid maak ek los oor hulle lewens, oor hulle denke. Yena mama mandulo sataya. Rimandala bosanda. Rima mamandele bosataya. Ribamnana bosanda la bohaya. Ek bid vir Regan, maak vir Regan toe onder die bloed, Here. Maak hom toe onder die bloed, Here. Ek breek die planne van die vyand oor Regan se lewe. U salf hom, Here, in Jesus naam. Julle sal sterk staan. Julle sal sterk kan almal net julle hande uitsteek na die jong man hier voor. As die Here u het, dan het hy 'n generasie. As die Here jou bloedlyn het, dan het die Here 'n generasie. Ek wil 'n declaration maak oor jou bloedlyn. Dat jou bloedlyn gaan gered word. Jou kinders se kinders gaan gered word. Ek gee nou waar jy vandaan uitkom nie. Maar die Here gaan jou seën, Nehemia. Die Here gaan jou sterk maak. Die Here gaan jou krag gee. Die Here gaan jou sterkte gee. Die Here gaan jou optel, Nehemia. Die Here gaan jou optel. Hy gaan jou sterkte gee om te bou. Bou, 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 bou. Yes! Bou, bou, bou. Yes! Bou, Nehemia, bou. Bou, Nehemia, bou. Rabasandalabasi. Rigabasai. Halleluja. Julle gaan bou, broers. Die Overbergse mure gaan hoog staan. Mure van redding. Yes! Mure van verlossing. Jesus naam. Mure van oorwinning. Halleluja! Gaan hoog staan. Jesus. Kom ons gee vir die Nehemia se hande klap. Jesus. Julle mag gaan, julle mag gaan. Halleluja. Halleluja. Ek baie vinnig die jong dames na vore roep. Because om te bou is not gender specific. Amen. En so wil ons gou al die meisies na vore roep, baie baie vinnig. As jy baie tyd, baie vinnig jong dames. Kom ons gee vir hulle hande, prys die Rut, die Naomi's. Halleluja, julle gaan bou, julle gaan bou, julle gaan bou. Julle gaan bou, julle gaan bou, julle gaan bou. Al staan julle ook alleen, julle gaan bou. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Kom ons gee vir hulle hande prys vir hulle kom. Julle gaan bou, julle gaan bou, julle gaan bou. Julle gaan bou, julle gaan bou, julle gaan bou. Halleluja, gaan vir Kelly vra om te bid. Na Kelly gebid is, Kelly na sy gebid is, dan gee sy vir Kezia om te bid. Halleluja. En na Kezia gebid is, as Kezia klaar gebid is, halleluja Monty, dan kan u vir my iemand identifiseer uit die span uit om te bid. Halleluja. Ons almal die jong dames hande is op. Die jong dames hande is op. Julle gaan bou van vanaand af. Kandorobo Shite. Father, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father God, I cover these young ladies under the blood of Jesus Christ of Nazareth. Father God, I pray, Lord God, I see destinies, Father. I see destinies that needs to be fulfilled right now, Father. Father, I speak against every destiny killer right now. I speak against every destiny killer right now. Father God, we pray against that destiny killer and we call the angels that has been assigned to each and every one of them, Father God, to expose their destinies, for them to walk in their calling, Father God. Every prophetic word that has been spoken over them, Lord, I pray right now in the mighty name of Jesus, Father, that the fire of the Holy Ghost shall resurrect inside of them, Father, that they will move with power, they will move with fire in Jesus Christ's name. Lord, I pray whatever you have placed in their womb, Lord God, to birth in the season, they will birth it in the season, Father. They will run, Lord God, and not get weary, Father. 1,000 may fall at their one side, 10,000 on the other side, but it will not come close to them, Father. Lord God, they will decree and they will declare your goodness, Lord. They will decree and they will declare your power, Lord God. Lord, when they are seen, Lord God, they will not see themselves, but they will see you inside of them, Father. Whatever they touch will be blessed. Wherever they go will be blessed. Whatever they do will be blessed, Lord God. Father, they will manifest what you have planted inside of them in the mighty name of Jesus. Lord, I speak the fire of the Holy Ghost. More fire, more fire, more fire, more fire, more fire, more fire, more fire over their lives right now. More fire, more fire, more fire, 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 fire over all of them, Lord, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, we honor you and we praise you for their lives. We thank you for their lives, Lord God. Lord Jesus, there's a new thing happening in their lives. You are doing a brand new thing in their lives in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. My God en Hemelse Vader, Here, vanaand kom ons voor die troon van genade, Here. U is groot, U is almagtig, Here. Ek bid vanaand vir elke jong dogter vanmiddag, Here. Ek vanaand bid ek dat U elke vloek, Here, elke mag van die bose, Here, oor lewens sal afbreek, Here. Elke pyl, elke wat geskiet word, Here, kanselleer vir U vanaand, Here. U herstel vanaand harte, Here. U herstel vanaand lewens, Here. Elke pyn, elke seer, Here, genees U vanaand, Here. En ek bid vir Esters wat vanaand hier staan, Here, wat die werk van U gaan doen, Here. Ek bid vanaand vir jong dogters, Here, wat in die gap gaan staan vir hulle families, Here, in die naam van Jesus, Here, waar hulle sal beweeg, Here, dat die heerlikheid van U saam met hulle beweeg, Here. Help ons om verandering te bring, Here, waar hulle sal kom, Here, in die naam van Jesus, dat die geur van U, Here, die lieflike geur van U, Here, met hulle sal wees vanaand, Here. U herstel vanaand, Here, in die naam van Jesus, Here. Alles wat die duiwel gevat het vanaand, Here, gee U vanaand terug, Here. Alles wat die duiwel vanaand van hulle lewens beroof het, Here, gee U vanaand terug, Here. En U herstel vanaand, Here, in die naam van Jesus, en hulle lewens, dit sal nie dieselfde wees nie, Here, waar hulle beweeg, Here, dat hulle verandering sal bring, Here, in die naam van Jesus, Here. Dankie vir die herstelling, Here, van hulle lewens, Here. Baie dankie vir hulle roepings, Here. Hulle wat hulle vanaand wil beweeg, Here. Hulle purpose, Here. Help hulle om hulle purpose in U te vind, Here, en daarin te beweeg, Here, in die naam van Jesus. En ons sê vir U baie, baie dankie, Here. Almagtige God en Hemelse Vader, omdat U gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde sal wees. Liewe Jesus, ons het op 'n plek gekom, liewe Jesus, wat ons nou vir U vra, dat U die sluise van die hemele nou sal oopmaak, In liewe Jesus' Jesus. naam. Ek wil bid in die Gees, liewe Jesus, net soos U vir Petrus aangeraak het, liewe Jesus, dat 'n manifestasie van die Heilige Gees, liewe Jesus, elke jong mens, liewe Jesus, nou sal aanraak, liewe Jesus. Yes. Ek wil bid, liewe Jesus, dat die vuurkrag van God, Krag liewe van die Jesus, Here. hulle sal raak, Krag liewe van die Jesus. Here. Ek wil bid, liewe Jesus, elke slapelose nag, dat U dit sal afhaal in die magtige naam van ons koning Jesus. Ek wil bid elke vlak van depressie, dat U dit sal breek in die magtige Krag van die naam. Here. Rimandarabosoyando. Ons het nodig dat U beweeg soos nog nooit van Krag van tevore die Here, nou hoor hy, Liewe Here. Jesus, terwyl Petrus Jesus naam. Geled het, liewe Jesus. Liewe Jesus het U aan sy sy geraak, liewe Jesus, en die kettings het afgebreek. Liewe Jesus, ek wil bid, laat die kettings val, laat die kettings val, laat die kettings val, liewe Jesus. Ek wil bid, liewe Jesus, 'n sterk generasie kom van na vore toe, 'n sterk generasie kom na vore toe. Rita Yarabosaya, 'n sterk generasie kom na vore toe, 'n sterk generasie kom na vore toe, 'n sterk generasie, 'n generasie vol van die krag, vol van die vuur, vol van die salwing, vol van die vuur, vol van die salwing, vol van die vuur, Jesus. Jesus. vol van die vuur, vol van die Jesus naam. salwing. Hulle gaan nie hulle eie lewe neem nie. Hulle gaan nie hulle eie lewe neem nie. Rita ya Mosaya. Dankie, Here. U breek elke vloek. U breek, u breek, u breek, u breek elke curse. Elke That's Holy Spirit. Liewe Jesus, die By your power. Aan die magtige In the naam mighty name of van ons Jesus. koning Jesus. In the mighty name of Jesus. Mosaya, your time is now. Your time is now. Gee dit wag. Gee dit wag. Gee dit wag en ek slaap. Rita ya Mosaya. Yes. U beweeg nou daar wat geen mens aan kan beweeg nie. No weapon formed against you shall prosper. No weapon formed against you shall prosper. Ek wil bid. Ek roep jou in die spirit as die sterk vrou van God wat die Here wil hê jy moet wees. Kom ons Ek bid wil saam, bid, ons liewe red. Jesus. Kom ons Die jong roep die Here mens aan. ontvang. Liewe Jesus, Kom ons hulle roep die Here aan. skeppingsdoel. Ontvang jou Jesus is hier. skeppingsdoel. Ontvang jou skeppingsdoel. Jesus. Ontvang jou skeppingsdoel. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. It's now, it's now, That's right, that's right, that's right. Dit is die uitstorting van die Heilige Gees op hierdie generasie. Hierdie generasie van vroue sal sterk staan. Jy gaan nie emosioneel afgekraak word nie. Jy is nie minderwaardig nie, maar jy is sterk, sê die Here. Hy gee jou sterkte terug. Hy gee jou krag terug. Hy versterk jou. Hy versterk jou. Sterkte, sterkte, sterkte. Krag, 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 krag. Gaan huis toe en gaan bou. Gaan huis toe en gaan werk aan jou toekoms. Gaan huis toe en gaan werk aan jou drome. Gaan huis toe en wees die beste ma wat jy kan wees. Bou! Gaan bou by die skool. Gaan bou by die klappe. Bou! Bou! Bou Nehemia, bou! Bou Rut, bou! Bou Rut, bou! Bou, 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 bou! Bou, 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 bou! Woo! Dis die uitstorting van die Heilige Gees. Dankie vir die uitstorting van die Heilige Gees. Ons sal bou van vanaand af. Jesus. Jesus. God sal dit uitwerk. Iemand moet dit glo vanaand. Dat God gaan dit uitwerk. Jy dink weer hè. My God is daar. God, wees bemoedig met hierdie woorde. As daar iemand wat sê ek wil my hart vir die Here gee, lig net jou hand op, net waar hy is. God sal dit uitwerk. As daar iemand wat sê ek wil my lewe vir Christus gee. Ek het Jesus nodig. As 'n hand. My God is sterk. God sal dit uitwerk. Jesus is die antwoord. God will work it out. Say. Ek weet nie waar hy gaan nie. God. One thing I know. One thing I found. That God will work it out. Ek wil iemand bemoedig wat na hierdie live kyk. Ek weet nie waar jy gaan nie. Waarvoor jy die Here vertrou nie. Maar die Here gaan dinge herbou. Die Here bring herstelling vandag in die magtige naam van die Here. En God gaan dinge vir jou familie, vir jou kinders uitwerk. Verklaar ek nou in die magtige naam van die Here Jesus. God will work it out. Sing ja. God will work it out. Maak jou hart oop vir die Here. Ek verklaar dat die Here gaan voorsien. Ek verklaar dat die Here gaan voorsien. Jong man, jong dogter, sy het al jou CV oral ingegooi en sy kry nooit werkie. Maar ek is hier om te verklaar dat die Here gaan voorsien. Kry jou CV reg in die magtige naam van die Here. One thing I know. Kom ons gee die Here 'n prys, kom ons gee die Here 'n prys. Hulle kan gaan sit. One thing I know, Jesus. Jesus naam. Ja. Een ding weet ek, my God is sterk. En God sal dit uitwerk. Sing het nog. Een ding, hulle is nog besig. Sê my God is sterk. God sal dit uitwerk. Ek wil bid vir Caledon se jong mense. Baie van Caledon se jong manne is vasgevang in alkoholmisbruik. Hulle drink heavy, die jong mense. En ek wil hy spirit breek. Ons gaan dit breek in Jesus naam. Miskien is jou seuns of jou dogter nie hier nie. Even in haar afwesigheid kan jy saam met my bid om vir hulle te bid. Jy kan hulle naam mention. Vader, ek kom met Caledon se jong mense na U toe. Ek bid vir hierdie generasie in die magtige naam van die Here. Ek roep U aan, Here, vir Caledon in die magtige naam van die Here. Hulle wat verslaaf is aan alkoholmisbruik. Ek bid my God dat U daai spirit sal breek in die magtige naam van Jesus. In die magtige naam van Jesus. In die magtige naam van die Here verklaar ek nou dat die Here maak hulle los. Die Here maak hulle los. Ek roep hulle tot bekering. Here, hulle sal nie kom tensy hulle nie trek nie. Trek hulle, Heilige Gees. In Jesus, nou kom ons gee die Here 'n prys, dierbares. Ons kan die Here 'n beter prys gee. Amen.